Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Alhoewel dit sonnig was oor 'n groot deel van Suid-Afrika en Namibië, was dit bewolk, koud en reënerig langs die Oos-Kaapse kus en die aangrensende binneland, en dit is 'n voorsmaakie van die weer wat môre in KwaZulu-Natal verwag kan word. Die wind het sterk uit die ooste uitgewaai langs die Suid-Kaapse kus en gesorg vir 'n onplesierige middag, maar môre verwag ons baie warmer toestande as gevolg van bergwinde wat hoër temperature gaan veroorsaak. Teen môre middag raak die sirkulasie aanlandig langs die suidweskus en koeler lug beweeg in. Daar kan selfs reën teen die aand in Kaapstad voorkom. Oor die oostelike gebiede gaan dit ook noemenswaardig koeler wees as vandag, met bewolkte weer op die Hoëveld in die oggend en reën in die Laagveld en KwaZulu-Natal. Kom ons kyk na die maksimum temperature. Oor die binneland van KwaZulu-Natal bly temperature onder 20 grade en ons verwag ook ligte reën. 16 in Kokstad, 21 in Durban. Ligte reën kan in die oggend langs die Wilde Kus voorkom, andersins 'n gedeeltelik bewolkte dag in die Oos-Kaap, hoofsaaklik as gevolg van hoë vlak wolke. Dis 'n warm dag wat voorlê in die Wes-Kaap met 27 grade in Oudtshoorn, 29 in George en Plettenberg Bay. Ons kan reën teen die aand verwag in Mossel Bay, maar voor dan gaan dit 'n heerlike warm middag wees. 26 grade in Robertson, reën eers teen die aand langs die Suidweskus en ons verwag aangename oggend- en middagtemperature, 32 in Vredendal. Hoë oggendtemperature veral oor die westelike dele van die Noord-Kaap, so 16 in Springbok, 10 in Calvinia. Nie eers Sutherland val onder vriespunt vannag nie. Temperature bo vriespunt in die oggend in die Vrystaat, maar dit gaan koud bly oor die Oos-Vrystaat met 'n maksimum van 14 in Harrismith. Gedeeltelik bewolkte toestande in Noordwes as gevolg van hoë vlak wolke. Temperature bly in die laer 20s en dis koeler in Ventersdorp met 'n maksimum van 19. Ons sien die blou skynsel van reën in die Laagveld en teen die oostelike plateaurand, lae temperature in Polokwane en Tzaneen en maksimums in die laer 20s vir die westelike Bosveld. Ligte reën word ook teen die oostelike plateaurand in Mpumalanga verwag, 12 grade in Ermelo en Emakazeni, maar is bietjie warmer soos wat ons nader aan Gauteng beweeg, waar dit ook bewolk kan wees in die oggend met 'n maksimum van 18 grade in Johannesburg en Vereniging. Dis egter 'n sonnige dag in Namibië, 29 in Keetmanshoop en Mariental, Walvis Bay en Windhoek beide met maksimums van 24 en weer eens hoër 20s vir die noordelike gebiede. Die wind gaan môre taamlik sterk waai oor die oostelike dele van die land met 25 km/h in Johannesburg, baie sterk in die omgewing van Oos-London en sterk noordwestewind word oor die Wes- en Noord-Kaap verwag. Teen Woensdag brei die reën uit na die Oos-Kaapse kus. Verwag ons stelselmatig hoër temperature in Gauteng. Donderdag bereik Pretoria 'n maksimum van 24 grade. Dis al vanaf die Weersentrum. Geniet die aand.